Grypies gister. Kort memoirs oor plekke en tye wat by my verby gegaan het. Antie. Byna het ek haar nie herken nie. Verswak met vervallige gesig vol plooie. 'N mens deur ouderdom en siekte verniel. Gedagtes net so versnipper soos die lappies waaruit sy altyd die vere komberse gemaak het. Onsamenhangend, soms pleitend die smeekstem. Soms die helderheid van die glimlag, maar toch altyd die veraf bewussyn, asof talle gedagtes agter die oë plaasvind, waar niemand van weet nie, en wat haar besig hou, sodat sy nie kan praat nie. Hoe sal ek ooit die gemmerbier vergeet, wat ons saam uit die syfie gedrink het, of die lekker kafferbier wat vir die kersfees gemaak is? Hoe vergeet van die botter, groen boontjies of die talle kere wat sy vir my vetkoek gebak het? Wat van die appeliefie of vye konfyt wat vir my gestuur is? Ek onthou nog die pak sla oor die gras wat ek aan die brand gesteek het, en die sunrise toffies wat oupa my gegee het. Ek onthou die slang wat sy kop onder die lozerne uitgesteek het, en van die dag dat Pieterse met sy toon in die spyker getrap het. Ek dink aan haar onvermoeide ywer van tuin maak, skoffel en waterlei en kuikens versorg. Sommige noem haar auntie, andere ma, ek noem haar ouma. My bede is dat sy vrede sal vind.